Okay, so die training gaan wees oor free ads en hoe om die free ads waar om dit te kry en hoe om dit te gebruik. Okay. So as almal my screen kan sien, ek gaan gou my screen share met julle. Dan sê julle vir my julle kan dit sien. Maak net 'n reaction net daar so, react met 'n regmerkie of ietsie. Dan kan ek sien julle kan my screen sien. Okay, dankie, dankie. Okay. So almal se training se dashboard lyk mos nou anders. Dit hang af wat jy gaan die goed skuif hier, wegskuif. Dit hang mos nou af wat jy het in die sorry julle. Wat jy het in jou portal, wat 'n program jy het. As jy die launchpad het, dan het jy mos nou net jou launchpad en jou digital growth community bonuses. En dan as jy mos nou die $600 het, dan het jy mos nou daai ene, die launchpad en die passive. As jy die $300 het, dan het jy die 300, die passive daily pay blueprint en jy het die launch pad enetjie dan ook. Okay. Ek gaan hier so die dametjie wat wil inkom as sy kom hier reg hier. Okay. So ek het die Legacy Builder en $900 een, so ek het al vier programme. So wanneer jy in jou program gaan, dan dit verskil op watter bladsy dit gaan wees. So ek gaan net gou myne soek. Ek gaan net gou af na myne toe. Kyk, kom ons kyk gou. Social media, Facebook blueprint. Kyk ek gou waar is my ads. Hierso. So myne is op die tweede bladsy. Die launchpad, julle sien is heel onder, dink ek. Ek is nie seker van die ander nie, maar okay. So jy gaan scroll af tot jy joune kry. Okay? Wat jy dan eers doen, jy gaan by lesson 1 in. Daar gaan hulle verduidelik nou, Michelle gaan daar 'n klomp inligting vir jou verduidelik wat waardevol is, wat jy kan kyk. Die docs, as jy hom oopmaak, dit is die free ads wat ek gepost het in die groep. Ek het gou sien hy moet geoopmaak. Okay. So julle gaan sien hier staan "Please do not ask to edit this. That means you are making edits to the entire community. Go to file and make a copy." Okay. So jy gaan na file toe, jy kan 'n kopie maak of jy kan hom download waar dit nou vir jou, wat vir jou gemaklik is. Okay, ek dink ek het myne gedownload. Maar ek gaan sommer hier vanaf werk, want ek gaan nie nog enige iets verander nie. Okay. So nou as jy daai het, of eintlik moet ek maar 'n kopie, want ek moet nou weer teruggaan na die, kom ons gaan sommer PDF hom sommer. Okay, so kom ons open hom hier. Okay, so hy is nou daar. Nou gaan ek daar intoe, nou gaan ek back. As jy op die computer werk en jy het iets oopgemaak en jy wil teruggaan, gaan dan druk ek die back knoppie. En dan gaan jy sien jou free ads is nog steeds daar. Okay. So as jy nou hier is, nou gaan ons gou kyk hier by lesson 2. Lesson 2 gaan oor how to grow your YouTube with the free ads method. So julle kan dit ook kyk, daar's lekker inligting. Julle moet letterlik gaan rondspeel op hierdie portal van julle. Daar is so baie nice inligting wat julle kan gebruik. Nou, hoe maak ek nou weer dit groot? Okay. Sorry julle, ek moet net kyk of almal nog oukei is. Is almal nog oukei hier binne? Dan moet ek weer gaan kyk waar was ek nou besig gewees. Ons maak hom klein. Oh, maak ek die ding nou klein. But anyways, ek gaan maar nou daar klein maak daar. Okay. So nou om die free ads te kry, die sites. Hier gaan jy die 200, sien jy, daar is 200 free ad sites wat vir jou gegee word. Okay? So dan gaan jy daarin en dan hieronder, hier is 'n hele lys wat jy kan kies. En dan kan jy nou gaan uitfigure hoe dit werk. Ek weet nie hoe almal werk nie, julle. My gunsteling een is nommer 20. Jy gaan sien, hy's klaar oop hier. Nommer 20 is klaar oop hier. Van die website, die site, the free ad forum, dit is my favorite een en om eerlik te wees, ek post net op hom. Ek post letterlik net op hom. Skoon as julle enige gerasie agter my hoor of hier rondom my hoor. I do apologize. Ek net gou hier inlog weer. So, ek gaan nou vir julle wys. So as jy enige een van die kies, ek is jammer as ek nou gaan sê, jy gaan maar self moet uitfigure hoe hy werk, want ek het regtig nie in elke een gegaan nie. Ek het hierdie met 20 gekry, wat Michelle gewys het. Heel aan die begin op die video wys hy hoe hy werk. En ek het hom gevat en ek het 'n liking in hom gekry en dis al waarop ek post. Maar jy is meer as welkom om te gaan kyk wat die een is vir jou lekker. Wat die een sal jy like om op te post. Okay. So al wat jy dan doen is jy druk op die link en dan gaan dit vir jou direct na die website toe. So dan gaan jy by die persoon, dat is eintlik baie slim. Dis 'n paid ad hierdie, julle. As iemand in ons community sy het betaal vir hierdie ad en dit is baie baie slim. En sodra jy nou wil iets post, dan kom jy hier op af. So daai is net as jy wil. Onthou, jy hoef geen ekstra geld uit te gee op hierdie program nie. Maar as jy voel jy het hy ekstra geld en jy wil betaal vir ads wat kan daar op automation kan wees, jy kan. Moenie vasval in jy moet alles doen nie. As jy kan, dan hoekom nie? Okay. So dit is 'n hy is actually 'n baie cool idee wat hy daarmee daar gekry het. So wat jy doen is as jy by hierdie een, ek hou van die een, jy hoef nie van hom te hou nie, maar ek like hom. So as jy by hierdie site ingaan, nê, nee, dan gaan jy hierso moet register, jy gaan jou account vir jou moet register. Dis verniet. Dit is jou e-posadres en 'n password en dan gaan jy net jou e-mailadres moet verify aan jou, want hulle gaan vir jou 'n e-mail stuur en jy gaan dit moet verify. So wanneer dit geverify het is en dan kom jy net terug op hierdie page en dan kan jy begin met jou free ads. Okay. Maak seker dat jou capture page oop is iewers op jou tabs, want jy gaan mos nou. Jou link gaan jy mos nou copy en dan gaan jy dit mos nou, ek gaan vir julle wys mos nou deel maak van julle ads. OK. Ek wil net gou weer hier groot maak. Waar is dit nou? Hierso. Ek wil net gou weer groot maak en ek wil net vir jou vra, sê vir my in die comment section, is almal nog alright? Is almal nog okay? Enige een vra? Of is julle nog okay? Ek kan, okay, Angie sê sy is nog fine. As daar die ander wat hier is, is julle nog okay? Okay, Shireen sê sy is nog fine. Hallo, Auntie Maria is ook hier. So sê maar vir my of julle fine is of nie, dan weet ek. Okay. So sover, yes, Rosemary sê sy is nog fine. Julle volg nog mooi. Okay. So nou gaan ons terug na die site toe. So nou wanneer jy jou ads gekry het hier, jou links gekry het hier, nou Is dit oké? Hou gou vas, ek wil net gou stuur my WhatsApp en dan kan ek beantwoord. Okay. So wanneer jy hier klaar jou oopgemaak het en hy's iewers oop hier, dan kan jy net back druk. Dan gaan jy weer uitkom by jou portal en daar gaan jy sien daar is die enetjie wat ek love daai een. Dit is net vir my baie nice. Okay. So jy gaan druk "Publish your ad". Nou gaan jy by hierdie, dit is verniet julle, julle kan veel as wat julle wil op 'n dag post. Daar's geen limit nie. Okay. So nou gaan jy sê "Select category", dan gaan jy sê "Business opportunity". Want dit is tog 'n besigheids geleentheid waarmee ons besig is. Okay. Dan gaan jy sê jy kan nou kies wat vir wie jy wil attract. So jy kan sê "Work from home". Jy kan hier ook sê "Business opportunity", jy kan sê "Work at home". Jy kan afgaan en hierso is iets van affiliate marketing, miskien marketing sales. So jy kan gaan kyk wat jy wil kies. Ek gaan nou net sommer sê "Work from home". Daai subcategory is nie nodig nie. Ek los hom uit. Los hom uit. So nou gaan jy na jou free ads toe. Nou kan jy gaan kies watter een wil jy nou post. Okay. So kom ek post nou sommer ad nommer 9. Nou gaan ek hom copy. En ek gaan terug. Dis hoekom jou tabs moet oop wees, né? Dan gaan ek kom sien hulle hoeveel keer het ek al die gebruik en dis die nice ding van hierdie site. Hy save jou goedjies wat jy gebruik het al. En dan druk jy paste. Nou kan jy nou net daai daar weghaal. Okay. Nou is dit nou die description, dis nou die liggaampie van jou ads. So hier is die description en nou gaan jy hom, maar julle moet weet dit is 'n riglyn vir jou. As jy voel jy wil nog goed in jou ad sit om bietjie, as jy voel jy wil dit personalize vir moms of jy wil dit net meer attractive maak of jy wil jou eie woorde gebruik, all means. Maar as jy letterlik net wil copy en paste en daar go jy, dan kan jy dit doen. OK. So dan daar is my, ek het hom nog net gepaste net so. Nou kan jy 'n foto gaan daar gaan drop. Jy kan nog gaan kyk. Ons kyk gallery. Nou kan ons kyk hier, watter foto kan ek nou gebruik? So jy kan enige foto kyk wat nou vir jou wat nou gaan werk. Kom ons kyk gou of hy gaan oopmaak. Want baie keer is hy so, hy is te groot. So hy sal vir jou sê, okay, die ene is te klein of die ene is te groot. En dan gaan soek ek maar net verder. Ons vat nou die ene. En hy is meant to be, die legacy builder wil gewys word. Okay, so dan is daar 'n fotootjie. Nou gaan jy aan en jy kan nou gaan kyk die states, die country waar jy wil. Advertise. Jy kan enige een kies daar. Ek gaan vir my partykeer Inke Pinkie Ponkie en dan kies ek een, want jy kan oor en oor dit kies. Letterlik oor en oor. So ek hou van Canada. En dan gaan ek hier, dan kyk ek okay vir waar in Canada wil ek nou. Ek ken nie regtig vir Canada nie. So ek gaan nou sommer daai een vat. Jy worry nie oor daai nie, jy worry nie oor adresie. Die een is die belangrike een. Want hier gaan jy jou capture page se link insit. So daar copy jy. En jy gaan daar en jy gaan hom daar paste. Daai is die belangrike die belangrikste gedeelte. Want dit help nie jy het jou ads daar en daar's nêrens waar die mense kan gaan nie. So nou is jou ads daar gepost, maar nou wat nou? Niemand weet waartoe nou om te gaan nie. Okay, so daai is baie baie belangrik. As jy nog nie foto's het nie, dis die einde van die wêreld nie, jy kan ads post sonder foto's. Dis maar net bietjie meer attractive om die daar te post. Okay. Nou, okay, soos daai gekies, jy kan hierso byvoorbeeld gaan die city as jy nog in depth wil gaan. So nou kyk ons nou sommer 'n city. Oh, sorry. En dan hoef jy nie verder te worry nie. Sorry. Okay. YouTube video's. Julle sien die as jy gaan in jou skool en jy gaan by classrooms en jy gaan by content vault, daar's testimonies. As jy daar by testimonies ingaan, dan kan jy een van wat ek het gesien. Moet gou kyk. Wat die een ek gebruik. Sien, daar is die thank you page se enetjie wat jy kan download na jou oopmaak en jy kan die link vat daar. Waar is die een wat ek nog gebruik het? Jy gaan letterlik hierso gaan jy kyk hierso. Introducing Legacy Builder. Né? Nee? So dan wat jy dan doen is wat ek doen is ek download dit na my computer toe en as ek dit daar gedownload het, dan upload ek dit in my YouTube. Dan in YouTube is daar video's en dan kan ek die links gaan vat van die video's. Okay. So dan is dit die ene, ek hou van die ene vat. Dan gaan ek net, ek copy ek daar daai link. Dan gaan ek terug na by ads toe. En dan gaan paste ek hom. So wat nou gebeur is, hoekom jy dit download eers en dan upload na jou YouTube channel toe, is omdat jy gaan dan traffic kry na jou YouTube channel toe. Dan gaan jy dan mense kry wat dit gaan kyk, as hulle op jou link gaan klik, dan gaan hulle dit dan daar kyk. Okay. En as jy daai klaar gedoen het, jy sê jy gaan niks van daai kies nie, jy wil mos nou nie betaal vir enige ads nie, maar as jy wil, dan kan jy. Dit is nie 'n moet nie. Ek sê net no thanks, I do not want extra exposure for my ad. Right now, I just want to submit a free ad. En daar submit jy hom. En daar is hy gepost. En daar sê hulle vir jou, "Congratulations, your ad has successfully posted." Nou om het te view, Nou druk jy daar. Sorry julle, ek moet net ingaan met ons internet hier. Ons het baie sterk internet, maar deesdae. Okay, so hier sien ek nou my ad. Daar is die opskrifie wat ek gesit het. Daar is die lyfie wat ek ingesit het, description. En daar "Please visit our website" en daar is die mense dan daarop gaan druk. Dan gaan hulle by my ons druk gou. Oh, dit is al besig om te hardloop daar. Dan gaan hulle by my capture page uitkom. Okay. So die belangrikste gedeelte van al die ads, jy gaan jouself onder die dinge skop en jy gaan kwaad wees vir jouself as jy vir 'n halfuur lank ads gepost het en jy het nie jou link daarby gesit nie. Okay. Jy kan dalk en dan is jou link van jou YouTube video is dan ook daar wat dan ook kan beter verduidelik dan vir die mense, want jy moet nie fisies daar om te kan verduidelik nie. Jy kan dan ook gaan kyk hoeveel views daar, hoeveel mense na jou ads gekyk het. En dan as jy klaar is met hom en dan druk jy weer "Publish your ad" en dan begin jy van voor af. Moet ek nog 'n ad doen vir julle? Moet ek nog enetjie doen? Of was julle okay? Asseblief? Ja, asseblief. Okay. Ek gaan nog enetjie doen vir julle. En uitfigure waar. Okay. Okay, ons gaan nog ene doen. So nou gaan ons sê "Select category". Nou sê ons "Business opportunity". So nou gaan ek 'n ander een kies. Ek gaan nie work from home nie. Ek gaan nou work at home vat. Dan gaan ek terug na my ads toe. Daar's my ads. En nou gaan ek gou 'n bietjie kyk. Watter een wil ek kies? 2 hours from your day for your life. About 2 hours in the monthly. Okay, kom ek gaan hierdie een vat. Gaan hom vat. Copy. Gaan ek terug. En ek gaan hom paste. Gaan ek net daai weghaal daar. En dan gaan ek terug. En dan gaan ek hom daar. Add. Maar my aan die dit van wifi, maar ag, is alright. Dan kom daar add. Copy kom, dan gaan ek terug. Nou gaan ek hom paste. Ek het amper dieselfde een soos net al, maar ek het dan 'n ander een gevat, maar anyways. So jy kan byvoorbeeld sê "2 hour work to transform your day". Ek kan byvoorbeeld sê "Mom", uitroepteken. Work 2 hours. Work 2 hours to $900. Transform your day, transform your life. Ja, kort het so. And you discover how 2 hours can lead to hierso Hey Mom, discover how 2 hours can lead to $900 daily, no monthly expenses. Just pure earnings. Join a community that guides you at every step. All you need is Wi-Fi and a dream. So, dan gaan ons weer daar. Nou gaan ek, kom ons kyk. Ek wil ek wil die ander foto's lekker vat nie. Ek wil ekstra nog regte foto's kyk. Ons vat daai een, nou kyk ons gou. Okay, hy is op. Nou gaan ek dink ek gaan sommer vir jou United States los daar. Nou gaan ek kyk Florida. Waar in Florida? Ek gaan sommer nou enige ding vat. Inky Pinky Ponky, Daddy has a donkey, donkey die and daddy cry, Inky Pinky Ponky. Okay, ons vat daar. Nou gaan ons, wat lekker is, jou link is klaar daar. So daar's my link. Ek net seker maak, dit is my link. Wat store is daar. En wat nou nice is, jou YouTube link is sommer klaar daar. Jy hoef nie nou weer dit te gaan kry nie. So hy is sommer nou klaar daar. En dan sê ek nee, ek wil nie betaal nie, of as jy voel jy wil, dan kan jy. Is alles in dollars, so wees versigtig. Dis nie R20 nie, dis nie R5 nie, dis nie R10 nie, asseblief, dit is dollars, né? So wees versigtig. En dan gaan jy sê publish. En daar is my tweede ad gepost. En dit is hoe maklik hierdie site is. En dis hoekom like ek die site, want hy save alles vir jou wat jy gedoen het die vorige keer. So as jy nou 'n paar ads nou gepost het nou al, en dan gaan jy nie meer hoef rond te spring nie. Jy gaan nou letterlik net dan in jou publish new ad en jy gaan klik net en jy kies net daar wat jy wil kies en dan is dit daar. Okay. So weer eens, mom work 2 hours to $900. Da da da. Daar's digital mastery. Daar en daar is jou link, baie belangrik. En daar is jou video wat die mense kan kyk. Okay. En daai is letterlik wat, waar is julle nou? As hy so julle kan op begin praat. Daai is letterlik al wat jy doen. Daai is jou ads wat jy kan gebruik om op jou websites te post. As jy bietjie meer kreatief wil raak, dan kan jy kan dan meer kreatief raak. Jy kan jou ads personalize soos wat jy wil. En ja, jy kan letterlik daai ads ook gebruik en op Facebook gaan post, né? So moenie net dink jy moet dit op die high trafficking websites gaan doen nie. Vat daai ads, kyk na die woorde, verander dit 'n bietjie en gaan post dit op Facebook, gaan post dit op Instagram, gaan soveel plekke waarop jy gemaklik voel, die social media platforms waarop jy gemaklik voel, jy post dit. En ja, as julle happy, staan julle? Ek het julle unmute, julle kan vir julleself unmute. Dink ek. Ek wil Baie sien. dankie, Landra, dit help baie. Sy is 'n plesier. Angie, jy het gesê dat jy wat sal dit baie waardeer, Shireen, Lindy. Ivy was al met my op die training. Ek is reg, Landra, Ja, dankie. ek is Ek fyn. sal probeer en heel moontlik weer kontak maak. Ja, nee, Maar baie definitief. Definitief. Ek moet nog laasweek se en Saterdag se goedjies ook net bietjie edit, ons training wat ons gehad het. En dan ek wil dit net regmaak en dan gaan ek met in die groep in sit vir julle. Né? Baie dankie, Leandra. Nou moet ons dit net gaan oefen. Ons moet dit nou net oefen, né? Yes, oefen en vra vir my vrae. Ek help gerus. Julle weet ek sal vir julle help. Moenie bang wees om te vra nie. So ja. Is almal happy? Ek is baie Ons is dankie, Leandra. happy. Dankie, dankie, Leandra, hoor. Mooi aandjie vir almal. Baie dankie, Dankie. julle. Dankie vir julle tyd en julle geduld. Ja, goed gaan, lekker slaapies. Dieselfde julle. Dankie, Bye-bye. bye-bye.